Gebede vir 'n oorvloedige lewe. Ons trek nou by K. K. Kilo. Ek dink ek kry hierdie gebedsversoek ten minste een keer 'n week. Ek wonder baie keer of dit 'n refleksie is van die tye waarin ons leef, wat vir my sin maak. En nou was hierdie al 'n eeue oue vraag, die vrees vir 'n tekort aan finansies. So nou het ek weer besluit om my eie gedagtes ook te vul met prentjies, gedagtes en stories van oorvloed. Daar is 25 versies in die evangelie oor geloof. En wat anders is geloof nie as 'n doelbewuste besluit om aan oorvloedige gedagtes te dink. Nog 'n lewenslesie wat ek onlangs weer eens geleer het, was om spesifiek te bid. Om spesifiek te bid: Here, ek het versoening nodig vir A, B en C. Nie net vir geld nie, maar om te lys wat ons nodig het. Ek glo dit leer ons nog 'n lesie van totale afhanklikheid van God. Ek weet ons is nou by K, maar ek wil 'n vinnige storie vir jou vertel van E. Eksponensiële groei. Want ek het liggies hiervan vergeet toe ek die E gedoen het. Daar was hierdie stadium, 'n synige koning in Indië, duisende jare terug. Hy het die burgers oorbelas en op 'n stadium het daar 'n nasionale hongersnood gekom. Hy het die burgers oorbelas in terme van rys. Die mense van die land het begin sterf van hongersnood, terwyl oorvol sakke van rys na die koning aangery is op die rug van olifante. 'n Jong, slim vrou het dit raak gesien en die ryskorrels begin versamel wat uit die oorvol sakke uitgeval het. En dit in alle eerlikheid teruggevat na die koning toe. Die koning was so beïndruk met hierdie jong, slim vrou se eerlikheid dat hy het vir haar 'n beloning voorgestel. Sy kon enige iets gekies het wat sy wou gehad het. Die jong, slim vrou het gesê sy soek na een korrel rys. Die koning het vir haar gesê sy kan meer vra as dit. Sy het gesê een ryskorrel vir elke dag van die maand vir een maand lank. Maar elke dag kan die hoeveelheid van die ryskorrels verdubbel. Dag 1, een ryskorrel. Dag 2, twee ryskorrels. Dag 3, vier ryskorrels en so voort. Die koning het gedink dit is baie maklik, maar op dag 27 het die jong slim vrou 64 mandjies van ryskorrels ontvang. Die koning was effens paniekbevange. Op die laaste dag van die maand het die jong slim vrou 56 olifante vol rys ontvang. Gelykstaande in al vier stoorkamers vol van die koning se ryskorrels. Dis eksponensiële groei. In watter area van jou lewe wil jy eksponensiële groei sien? Dit is daaglikse verdubbeling. Terwyl die gedagte van eksponensiële groei groei in jou gedagte, dis die laaste week van hierdie maand en ek het voluit gelewe hierdie maand. My Instagram rekening reflekteer dat Oktober was waarskynlik een van my mees opwindendste maande van die jaar sover. Maar ongelukkig, soms kos 'n kleurvolle lewe ook 'n sent of twee. Dis het ek 'n effense van 'n begroting vir die laaste week van Oktober. Ek het 'n paar sommetjies gemaak in my gedagtes en besluit ek is op 'n sekere budget per dag. Omdat my gedagtes so gevul is van skaarsheid, kon ek dit sommer dadelik sien gister. Ek het R29 gelaai op my Vodacom top-up rekening die oggend, maar my foon letterlik net vir 2 minute aangeskakel op mode while data maandagoggend op pad werk toe, net vir 'n voice note om deur te gaan. Toe ek my die middag my ligtyd balans check, was die balans R8. Sjoe, dit was 'n duur 2 minute voice note. Ek glo dit is 'n direkte weerspeeling van die gedagtes van tekort, van scarcity. Dis is ek nou kinderlik opgewonde om te sien wat die gedagtes van oorvloed gaan rippel in my lewe. Ek wil net terugflits dat ek het einde Januarie begin met die reeks van oorvloedige lewe gebede. Ek het nog een gedoen in Augustus en nou is dit weer vol stoom voor. Die volgende video gaan handel oor die kaas in ons lewe, die gebede vir oorvloed van kaas.